asseblief, maar ek vra jou so mooi net een keer. Goed. Skryf die briefie vir liewe Jesus. Kom nie nou briefie skryf. Kom nou mee, maar ek sal het so baie. Ek wil nie nou briefie skryf nie. Fijn. Dan sal ek maar net jou briefie moet skryf. Met die vee. Jy fotokie van jou en Max. Thank you.
What is it, huh? Kom ek. Stik ter kennis. En lieve Jesus. Liewe Jesus, ek was baie lief vir Max, hy was gelukkig by my. Hoekom hom vat vir papa as hy nie eers van hom gehou het nie? Mama sê hy was net vir my geleen, maar ek weet nie wat ek sonder hom gaan doen nie, of vir wie ek die kos gaan gee wat ek nie wil eet nie. Liewe Jesus, sê asseblief vir my hoekom jy my hondjie gevat het. Liefde mee. So dis die plan, Heere. Hey. Wat jy daar? Dankie dat ek Max vir jou kon lees. Die rede waarom ek die hondjie kom haal het, is omdat daar 'n dogtertjie wat net so oud soos jy is in die hemel 'n hondjie nodig het. Sy het liefde nodig. Dieselfde liefde wat Max vir jou gegee het en jy vir hom. Om dankie te sê het ek vir jou 'n klein geskenkie in die boks gestuur. Kyk net so mooi na haar ook, asseblief. Groete, my mensies. Kan jy glo? Donkey.
Was scared.